Ek praat met u vanmôre oor ware gebed is God gesag deur ons. Ware gebed is nie net ek vra vir God goedjies en ek vra die hele tyd my ou ritueeltjies vir die Here nie. Ware gebed is God se gesag wat deur my begin werk. Okay, so as u hierdie woord wat ek die laaste weke, dit heel eenvoudig begin, ons kan nie eens altyd gered wees nie, en ek gaan nie daarin ingaan nie, u kan die woord gaan luister, maar dit het gegaan daaroor, dat wanneer ek Jesus Christus aangeneem het as saligmaker, moet ek in verhouding met hom wees, tot ek die dag sterf. Ek kan nie sê ek het hom eenmaal geken, en nou ken ek hom, as ek die dag my asem uitblaas nie. Jy gaan 'n verskriklike ontnigtering kry, as jy hom nie geken het die dag, as jy jou asem uitblaas nie. Dit was die eerste boodskap wat gebring. Toe het ek laas week, 'n bietjie met u gepraat oor die toeskouers. Nou meeste van die kerk, 95% van die kerk is toeskouers. U sal ook sien, die stadions het baie meer toeskouers as mense wat speel. Het u dit al gesien? Daar's net 15, 30 mense op 'n slag by 'n rugbywedstryd, maar daar sit duisende mense op die stadion. So mense is geneig om eerder toeskouers te wees, en in God se riekelm en God se agenda moet jy eintlik 'n deelnemer wees. Sê ek wil skuif van 'n toeskouer, van passiwiteit na deelname, prys die naam van die Here. Halleluja. Loof die Here. Okay. Nou, 'n toeskouer, net om vir u vinnig weer te sê, net dat u dit vasvat, 'n toeskouer is geensins betrokke nie. Hy geniet net, hy sit net, hy kyk net, hy luister net, hy sal vat wat hy wil vat, en hy sal los wat hy wil los. As die rugbyspelers nie genoeg doen wat hy dink hulle moet doen nie, dan loop hy van die stadion af. As ek nie wil sien meer op die TV, die ouens wat nou so sleg verloor nie, dan staan ek op en ek ruk my op en ek stap weg. Ek gaan nie kyk na hierdie lot verloorders nie. Dis wat toeskouers doen. Hulle het nie insette nie, hulle sit nie oefening in nie. Dit kos hulle niks nie, behalwe baie duur rugbykaartjies. Hulle ken die reëls 'n bietjie, hulle sal vir jou sê, dis wat daar moes gebeur het. Nee, daai skeieregter het nou 'n groot fout daar gemaak, hè. Okay, eina sê maar eina. Maar hulle ken nie die moves nie. Hulle kry nooit die bevrediging van dit het gewerk nie. Ek het dit reg gekry. Ek het die dade op die veld gedoen, wat ek daar in die stilte waar niemand my gesien het, of oefen het nie. Dit kry toeskouers nooit nie. Israel het die blitse gesien van God, hoe die blitse slaan. Hulle het geweet daar's 'n God. Hulle het gekyk en gesê, wow, daar moet iemand wees wat groot is. Maar hulle het nie deelgeneem en gesê, okay, ons gaan hoor wat daardie God wat se blitse slaan, se wil en plan vir my lewe is nie, en ek gaan dit begin beoefen nie. Is u by my? Okay, klaar met laasweek se preek. Wanneer ek in 'n span is, moet ek glo in die span. Wanneer ek in 'n span is, moet ek glo in die God wat daardie span lei, prys sy wonderbare naam. Ek dink, kyk, ek wil nou nie 'n rassie vandag met God vergelyk nie, want kyk, hy is nie vergelykbaar met God nie, maar ek dink daardie mense het regtig respek. So wat belangrik is dat ek glo in God. Okay, nou wil ek vir julle ook iets sê. Die mense wat glo in God of in hulle span of in wat ook al, is nie noodwendig dat daardie mense gaan, dit eintlik, hulle gaan nie gered word nie. Hoor nou baie mooi. Hulle gaan nie deelnemers kan word om net te glo nie. Hoor jy wat ek sê? Jakobus, gooi gou vir my Jakobus daar, laat hulle net sien wat ek sê. Jakobus 2 vers 19 en 20. Jy glo dat God een is. Jy doen goed. So, doen ek goed as ek glo? Ja, ek doen goed as ek glo. Maar die duiwels glo dit ook. En hulle sidder, want weet jy wat, hulle glo dat hulle gaan eendag in die hel beland. So hulle sidder omdat hulle weet hulle gaan in die hel beland. Maar ek en jy glo omdat ons moet iets doen aan wat ons glo.
Glo is nie net iets wat 'n verhouding kan bewerkstellig nie. Dis dit wat volg na die glo. So ek moet in dade oorgaan. Ek moet begin oefen. Om as ek in 'n kompetisie wil deelneem, en ek het nou hier in die vakansie, het ek nou vir julle seun man, hoe kan, Dylan, weet jy die man het my eintlik so jaloers gemaak, nee, yes. Kyk, ek sê, jy sê, hy staan vir amper 2 ure by my vakansieplek waar ons is, en daai man oefen daar, dat ek so skaam raak vir daai mooi lyf wat daai man het. En ek besef, hy glo in dit wat hy wil doen. Hy wil iets bereik deur dit wat hy in glo. Hy kan nie net so glo, okay, ek gaan nou dit glo hoor. Ek gaan dit nou glo, dan gaan ek nou soos Dylan raak. Okay, ek glo ek gaan nou 'n lyf kry soos Dylan. Begin julle dit sien? Nee. Verhouding met die Here, jy kan nie net glo in God nie, jy moet in verhouding met die Here wees. Jy moet begin doen wat hy sê. Dan gaan jy begin spiere bult in die geesriem. En die duiwel gaan weet, hierdie man en vrou is stil by God en hulle oefen by God, sodat wanneer hulle uitkom, hy sal hardloop. Ja, okay. As julle dit nie wil glo nie, ek gaan dit glo. Okay. Daar's daaglikse lewenslesse wat God ons in oefening wil vat. En hy wil ons expand. Wat beteken expand? Huh? Die Here wil hê ons moet bietjie ons grondgebied groter maak. Die Here wil hê ek moet groter word. En wanneer ek groter word, wat sê hy in sy woord? Dan wil ek hê daar waar jy groter begin word, vat jy die tent en jy trek die tentpin uit waar hy nou was. Jy trek hom uit en jy slat hom weer in, sodat ek meer kapasiteit het om my volheid in jou in te kan sit. Loof sy naam. Halleluja, ons dien 'n groot en 'n wonderlike God. Verbreed my menswees, maak my menswees vir u groter, Here. Okay, sê ons gaan bietjie aan. Deelnemers moet eerste, om te begin deelneem en nie net te glo nie, moet ek eerste soos Jesus begin word. Ek moet begin soos Jesus lyk, so kom ons kyk gou daarna aan die woord. Want ek wil nou hê julle moet alles vanmôre wat ek vir julle sê, moet julle weer die woord sê dit. Okay, in die Amplified sê hy die volgende. And all of us, ag man, is my so lekker as hy nie net sê, en Pastor Alwyn nie. Partykeer voel dit vir my, dis net ek wat dit hoor, maar okay, vanmôre. And all of us, say all of us, as with unveiled face, because we, unveiled face, so ons gesigte, is oop om te sien, because we continue to behold in the word of God, ons begin sien wat God se plan is. Dink julle Rassie het 'n plan vir die Springbokke? Verseker het hulle 'n plan vir die Springbokke om te wen, nee, okay. So in the word of God, there's a plan of God for you to behold, to sien, om te sien, nee. As in a mirror, the glory of the Lord are constantly being transfigured into his very own image in ever increasing splendor and from one degree of glory to another. For this comes from the Lord who is the Spirit. So wat moet begin gebeur? Ek moet in die spieël in die oggende gaan staan. Sal julle dit saam met my doen, hè? Gaan staan 'n bietjie in die spieël en dan sê jy, die goed wat gister gebeur het, ek spreek dit weg, ek vra vergifnis, ek spreek lewe, want dit wat ek vandag hier wil sien, moet meer soos Jesus begin lyk, en môre moet ek nog meer soos Jesus lyk, is jy by my? En oormôre moet ek nog meer soos Jesus lyk, dat op die ou end wanneer ek hier uitstap, mense Jesus sal sien en nie meer vir my nie. Ek is eintlik in hom ingeënt, ek is in hom, hè? Okay, is julle hier? Alright. So ek moet eers, wanneer ek 'n dader van die woord begin word, moet ek begin verander om meer soos Jesus te word. Okay, nou, dan moet ek in eenheid met die Godheid wees. Okay, kom ons lees gou, daar's 'n paar tekste. Jy kan sommer vir my almal gooi. Do you not believe that I am in the Father and the Father is in me? So Jesus is in die Vader en die Vader is in hom. And that the Father is in me. What I'm telling you to do, not say on my own authority. Hy sê dit nie op sy eie autoriteit nie. And of my own accord, but the Father who lives continually in me. The Father that lives once in a while in me.
Die Here wat net Sondag by ons in die kerk kom lewe. Nee, ek sê nie dit hoor. Okay. His works, his own miracles and his deeds of power. Okay, jy kan net aangaan met daai Johannes verse as dit reg is. Het jy dit my sis? Everything that the Father has is mine. En nou wil ek solank jy voordat jy nog die laaste deel lees, moet jy sommer sê, everything the Father has is mine. Sê, mine. Hierso praat hy nou nog oor homself, Jesus, né? Okay. Maar jy gaan net nou sien hy praat oor jou ook. Okay. That is what I meant when I said that he, the Spirit, will take the things that are mine and will reveal and declare and disclose, transmit it to you. Okay. Kom ons gaan aan. I'm praying for them. I'm not praying, requesting for the world. Hoekom bid hy nie vir die wêreld nie? Want tot die Heilige Gees die wêreld gaan gryp, iemand in die wêreld. Onthou die Heilige Gees gaan nooit die hele wêreld kan red nie. Hy kan, maar as ek die woord reg lees, gaan dit nie gebeur nie. Maar tot hy iemand in die wêreld gryp en hom tot wedergeboorte vat, is daai persoon nog nie by God nie. Okay, so hy praat nie met die wêreld nie, but for those you have given me, for they belong to you. So wanneer word ek deel van die Godheid? Wanneer word ek deel van hierdie groot plan waaroor ek vanmôre praat, waar ek dade kan begin doen in plaas van om 'n toeskouer te wees? Ek moet aan God begin behoort. Okay, kom ons lees verder. All things that are mine are yours, and all things that are yours belong to me, and I am glorified in through them. They have done me honor, in them my glory is achieved. So wanneer word God se heerlikheid achieve? Help my gou. Wanneer ek begin om dade te doen en leef soos wat God wil hê ek moet leef, dan begin ek die Here verheerlik. Dan begin ek meer soos hy lyk. Is ek bietjie bo u vanmôre? Okay. And now, say and now. I am no more in the world, but these are still in the world. Soos wie is dit? Ons is nog in die wêreld. Jesus sê ek is nou in die hemel. Nee. So, but hierdie mense wat nou hier voor u sit en hierdie pastoor wat nou praat is nog in die wêreld. Still in the world, and I am coming to you, Holy Father. Keep in your name in the knowledge of yourself those whom you have given me, that they may be one as we are one. So wat sê hy nou? Vader, Seun en Heilige Gees is een. Wat wil hy moet met u gebeur? U moet een met Vader, Seun en Heilige Gees word, en wanneer u Jesus Christus aangeneem het en tot wedergeboorte kom het, moet u in een kom met jou broeder en suster hier. So, julle moet maar Dinsdag, as julle nie heeltemal verstaan die woordskool toe kom. Okay. That they all may be one, just as you, Father, are in me and I in you, that they also may be one in us, so that the world may believe and be convinced that you have sent me. Okay, so het gaan die hele tyd. Hy in hom, een in hom, een in hom, dit klink verskriklik groot, maar is eintlik net, God Vader Seun is een, en wanneer ons hom aanneem, is ons een met hom, en wanneer ander mense hom aanneem, is ons een met hulle. Dis al wat al hierdie verse sê. Okay, hy brei net lekker. I have made your name known to them, and revealed your character, and your very self, and I will continue to make you known, that the love which you have bestowed upon me may be in them, felt in their hearts, and that I myself may be in them. Okay, sê nog steeds dieselfde goed. Ek wil net hê julle moet dit weet. Is dit klaar? Daar sê. Nou wil ek gou vir u iets sê, is u wedergeboorte. Het u tot die Here gekom. Nou sê vir die een daar langs jou, ek is een met jou. Vra vir hom eers, is jy gered? Is jy wedergebore? Sê vir die een daar langs jou, is jy wedergebore? Dan is ek een met jou en een met Jesus en een met die Vader en een met die Heilige Gees. Halleluja. Ek dink nie die kerk besef wat se power ons het nie. Here, maak ons oë oop. Deelnemers raak een met die Vader, Seun en Heilige Gees. Nou waar is die speelveld? So ek het nou vir u gesê ek moet begin
daders wees. Nee, ek kan nie net glo nie, ek moet begin 'n dader wees. Ek het nou vir u verder gesê, ek moet een wees met Vader, Seun en Heilige Gees en een met die volk van die Here wat ook kinders van die Here geword het, nee. Nou waar is die speelveld? Ek dink ek kan my maar bietjie sagter sit as jy wil, want ek is maar 'n bulderende stem. Okay. So nou, waar begin die doen? Waar begin die doen? Waar is die speelveld? Okay, maar waar begin, as voor iemand op die speelveld kom, dat hulle voor ons rugby speel, het hulle enige iets al gedoen voor dit, of dink jy, hulle het maar sommer net besluit, okay, ek gaan my rugby trui vat, en nou my rugbybal, en nou gaan ek voor 60,000 mense kom rugby speel. Nee, daar's 'n plek waar hulle moes gaan voorberei het. Okay, hulle dink jy hulle laat die kameras, hulle is op 'n tydjie so bietjie vir die kameras sê, julle kan maar so 'n bietjie kom kyk, dan oefen hulle die goed wat hulle eintlik nie gaan speel nie. Maar die kameras kom nie eintlik by hulle nie, want hulle moet alleen wees. Okay, so waar's ons speelveld? Kom ons lees gou. Okay, but when you pray, wanneer begin ons, hoe begin God met ons werk? Deur ons gebedslewe, deur met hom te begin kommunikeer, deur dinge wat hy vir jou gaan sê, hoe jy moet optree. So wanneer jy gaan begin ontdek dat wat God vir jou sê, gaan jy begin doen, gaan jy die autoriteit van God begin uitstraal op hierdie wêreld, nee. Maar wat moet nou eers gebeur? But when you pray, go into your most private room. Wie het 'n privaat plek? Nou ek glo daar's mense wat dalk voel, maar ek het nie 'n privaat plek nie. Kan ek gou sien nie, is die mense wat voel ek het nie 'n privaat plek. Het u nie 'n lekker privaat plek? Het u 'n tuintjie of 'n nie so iets, 'n plekkie waar u net kan. Ek dink dis nogal moeilik. Ek weet hoe ek voel saam met jou vandag, want ek het eintlik nou voel ek eers sleg. Want as ek nie by die Here uitkom nie, gaan hy vir my sê, jy die lekkerste plek waar jy kan sit en kyk na die natuur, na die mooi van my. Sodat, ag, dankie my suster, ja, jy moet nou net kyk dat hy in volgorde is daar, hoor, anders begin ek weer preek. Okay, but when you pray, go into your most private room. Ek bid Here vir hulle wat nie 'n privaat plekkie het nie. Ek bid Here, skep dit vir hulle. Ek bid Here, al is dit in 'n motorkar, al is dit in 'n garage. Ek bid vanmôre, maak daar die plek vir hulle, 'n plek waar hulle U beleef, waar hulle U ervaar, waar hulle die grootheid van God gesien word en waar U inset in hulle lewe kan inkom. And closing the door, in die Afrikaans sê, en sluit die deur. Okay, so ek gaan eendag saam met hom Johnny daar staan, en dan gaan die Here vir my sê, Alwyn, jy moes baie meer as om Johnny gaan bid het, want jy het 'n baie meer private plek gehad as om Johnny. Maar om Johnny het nog steeds by my uitgekom. Want as jy hom hoor bid, dan weet jy, hy kom by die Here. Pray to your Father, who is in secret. So wat is dit? Die ouens, kom ons sê bietjie, kom ons oefen bietjie. Okay, die rugbyspelers is in secret, hulle gaan nou eers iets oefen, want Saterdag moet hulle in die uiterlike daar gaan doen, nee. Okay, so ons gaan in secret. Ons gaan in closing the door, pray to your Father who is in secret, and your Father who sees in secret will reward you in the open. Okay, so ek oefen in die secret, ek begin, okay Here, okay, ek gaan die bal vang, Here, okay, dankie. Okay, maat, vang hom gou saam, ons gaan partykeer saam bid ook, nee, is dit reg so, hè? Okay, so ek begin te oefen, ek begin God se moves, begin ek te oefen, want een of ander tyd wil hy my in die open sit, wil hy my laat rugby speel, ek gee maar net, want dis al wat julle verstaan, of die mans in elk geval. And when you pray, do not heap up phrases. Begin nie nou 'n klomp, ag Here, weet jy, ek is al maar 'n wonderlike ouetjie hoor. Here, ek het dan vandag lekker vir hierdie mense gepreek. Jesus, man, ek is al maar mooi hoor, Here. Die Here sê, moenie 'n lot phrases sê wat eintlik niks beteken nie. Wanneer jy begin oefen, begin by my hoor wat jy moet sê.
Begin nie dit spreek wat eintlik 'n dom mens spreek. Jy begin spreek wat God wil hê jy moet spreek. Moenie repeat the same things over and over again nie. Moenie die hele tyd sê, Here, dis nou weer alwy nie. En daai ou dingetjie wat ek gister gevra het, die nou nog nie vir my gedoen nie, Here. Here, hoekom doen nie dit nie? Is daar die wil, hoekom kom ek nie by die wil van die Vader uit nie? Wat wil jy my leer voor jy vir my dit gaan antwoord wat ek gister oor gebid het? Want as ons mos die Here iets vra en hy doen dit nie dadelik nie. Nee, wat die Here is nie lief vir my nie. As the Gentiles do en as the Fariseërs do, en dan gaan baie pastore ook eendag daar staan en gaan die Here sê, ja, jy was ook een wat so mooi woordjies gepraat het, maar jou hart was ver van my af. En ek het dit eintlik laas jaar besef. For they think they will be heard for their much speaking. But I want to be heard for my much listening. Want hoe meer ek hoor wat God sê, en sê, okay Here, ek het dit nou gehoor, nou moet ek dit geoefen, Here. So hoe moet ek dit doen, Here? Help my om dit reg te doen, Here. Help my dat daardie man wat saam met my werk, waar hy my so verkeerd behandel, Here. Help my, Here, om hom reg te hanteer. Help my om aan te teer, sodat ek meer soos U lyk vir hom, en dat hy op die ouend ook na U toe kom, sodat 'n toeskouer daar by my 'n deelnemer kan word. Verstaan nie wat ek sê vanmôre? God wil hê dat die toeskouers wat in U lewe is, moet U lewe so deur God se lewe aangeraak word, dat hulle op die ouend wat toeskouers is, sê, maar ek wil 'n deelnemer word soos jy. Ek slaat julle diep vanmôre met 'n rugby game. Okay. Kom ons gaan aan. Ek moet eers die afrigter leer ken. Ek moet sy wil en plan en sy begeertes en sy bewegings en sy oefeninge begin leer. Ek moet leer oefen wat hy wil hê, hoe hy dit wil maak. Ek moet hom groter maak. Ek moet die leerveld moet ek expand. Ek moet sê, Here, maak my plek groter waar U wil inset in my lewe insit. Here, moenie dat ek vir U net so 'n nou plekkie gee nie, ja? Moenie dat ek nie my gedagtes, ek het bid vir U van vanoggend af wat hier ingekom het. Maak hulle gedagtes oop om die Here te hoor vandag. Expand me, maak my groter vir U, dat U in my, U wat so groot is. Hoor jy, ek wil gou hê julle moet iets saam met my sê. Jy sê net, Here, U is baie groot. En as U vir my bietjie gee, moet ek baie groot wees om die bietjie te kan handle. Om dan nie, jy verstaan wat ek nou gesê het, nee? Okay. Daai leerveld is 'n stil veld. Daai leerveld is nie waar die skare skreeu en lekker aangaan. Oh, yes, alweer hardloop, daar's hy, yes, yes, yes. Jy gaan uittrap. Nee, hy het nie uitgetrap nie. Yes, daar druk jy die 3. Die leerveld moet ek soos Dylan, die sweet tap hom af. Daai man nee, hy's natter as wat ek is as ek in die swembad inklim. Ek is bly hier vanmôre en dan sê ek het hom op die spot gesit. Ek het so skaam gekry, want nou het ek nog al 'n afskouer en 'n afarmpie gehad daai tyd. Dit wat jy in die secret kry, wil God hê jy moet begin speel in die open. En broers en susters, u wat nog nie ingeteken het vir die woordskool nie, ons gaan moet uitkom by 'n plek waar ons meer vir God gee. Ons gaan moet sê, Here, ek is bereid om te begin myself gee, sodat ek kan leer wat U vir my eintlik wil leer. Ek wil agter die skerms begin oefen. Ek wil daar speel. Ek wil daar oefen waar dit stil is, waar niemand na my kyk nie, waar niemand my foute gaan sien, Here. En dan wil ek uitkom met die autoriteit en die gesag van 'n lewende God. Halleluja. En dis waaroor ek vanmôre preek. Want God deur my begin bid. Wanneer ek vir iemand bid, is dit nie ek wat bid nie. Dis God deur my, dis sy Heilige Gees wat deur my bid. En sy wil sal dan gebeur. Sê ja, amen. Nie my wil, nie sy wil sal dan gebeur. Halleluja. Lukas 17 vers 21.
Ja, 17 vers 21. Kom ons lees gou. Is julle nog oukei? Kan ek nog so bietjie preek? Is dit oukei? Hy sê vir my, ag, oukei, pastoor, nog so bietjie. So bietjie. Nor will people say, look, here it is, or see, it is there. For behold, so mense in hierdie wêreld net dink, o, die koninkryk gaan eendag net wees daar wanneer ons hemel toe gaan. En dan gaan 95% nooit dit eers kry nie. Maar die Here het vir ons iets groter. Hy sê die koninkryk is nou hier. Ja, daar gaan deel van die koninkryk gaan wees wanneer jy die dag jou oogies toemaak en jou oë oopmaak en sê, "Oh, dit waaroor pastoor Alwyn gepraat is alles waar gewees. Dankie Here, ek is hier by U. Ek is by U koninkryk." Maar nou is hy hier binne my. Hoor nou hier. For behold, the kingdom of God is within you, in your hearts, among you, surrounding you. Oh, say saam met my, I am kingdom. I'm part of the kingdom. Hallelujah. I speak what the kingdom says I must speak. I hear what the kingdom says I must hear. Hallelujah. Is U hier? Okay, kom ons kyk of ons klaar maak. Yes, ek is nou eers by die tweede bladsy, gaan maar hier stop. Sê saam met my secret place. Die plek van stilte. Die plek waar niemand my sien nie. Waar niemand dink, o, hy's 'n oulike ouetjie nie. Maar waar God in my insit. Sy grootheid, sy liefde, sy genade, sy krag, sy Heilige Gees. Kom ons kyk gou hier, Romeine 8 vers, en ek dink dan sluit ek af daarmee. Romeine 8 vers, het ek hom? And he who searches. Kan God jou ondersoek wanneer jy so besig is met hierdie wêreld, nee, dat jy nie enigstens soveel jou oor oopmaak om te hoor? Hoe moet jy jou search? Hoe moet Rassie search? Waar is foute van hierdie manne wat hulle laas week gemaak het, sodat hulle dit nie weer volgende week maak nie? Waar moet hy search? Hy moet search as hulle daar op die wegkruipplek is, daar in the secret place, sodat hulle volgende week in die open kan beter speel. Is jy by my? Kerk van die Here, volgende week moet julle kan beter speel. And he who searches the hearts of men knows what is in the mind of the Holy Spirit. So die Heilige Gees wat nou saam met jou bid daar, jy begin te bid, en jy wil al jou goedjies sê, en die Here sê, nee, Alwyn, raak nou bietjie stil my ou seun. Jy het ander goede wat jy baie fout laas week gemaak het, nou wil jy ander goed praat. Jy wil nou hê ek moet jou al kragtig gebruik. Ek kan nog nie, daar's nog goedjies wat ek eers moet doen. Seun, kom hier. What is in the mind of the Holy Spirit? What his intent is? Here, wat is die bedoeling vanmôre met my, terwyl ek in hierdie stil plek hier is? Hier waar ek moet oefen, hier waar niemand my sien nie. Wat is die bedoeling met my vanmôre? Because the Spirit intercedes and pleads. Hy sê, Vader, my seun het so 'n bietjie 'n paar goede wat nog nie lekker werk nie. Maar ek wil hê dat U sal help, dat U volle wil in sy lewe begin werk, Here, dat al die ou goede wat moet afgelê sal word. Verstaan jy die boodskap vanmôre? And pleads before God in the behalf of the saints, according to and in harmony with God's will. Vader, die Heilige Gees, dis die Heilige Gees wat nou praat. Vader, help vir Alwyn. Hy het die ontsettend nodig, Here. Daar's moves van hom wat glad nie uitwerk nie. Hy vang elke keer die bal, mis as hierdie ou dit so gooi. Help hom, Here. Help hom om die plan en die wil van God uit te kom. Sodat wanneer die wêreld hom sien naderkom, dat hulle sal sê, "O, daar kom Jesus." Ware gebed, sê saam met my,
Ware gebed is God se gesag deur my. Sal jy saam met my staan? Here, go shabanda, go se.